by Fokus Avontuur. Hier is waar jy al jou skoollesse op een plek kry, spesiaal gemaak vir kinders en tieners van graad 4 tot graad 12. Ons is hier om jou te help leer en groei, stadig, rustig en met baie ondersteuning. Hierdie video's en opsommings is jou hulpmiddels om makliker deur jou skoolwerk te kom. Laat ons jou wys hoe om die meeste uit elke les te haal. 5 stappe om jou lesse effektief te gebruik. Stap 1: kry alles gereed. Sit in 'n rustige plek. Hou jou opsomming, skryfboek en pen of potlood byderhand. Stap 2: begin met luister. Speel die video en luister na die les. Jy hoef nie dadelik alles te verstaan nie. Fokus net op wat jy hoor. Stap 3: lees saam. Gebruik die opsomming om saam met die video te lees. Jy kan jou vinger, liniaal of 'n gekleurde papier gebruik om jou plek te hou. Stap 4: stop en herhaal. Druk pause as jy iets nie verstaan nie en speel daardie deel weer. Skryf vrae of aantekeninge neer om later na te gaan. Stap 5: toets jouself. Lees die opsomming weer hardop sonder die video. Probeer die les se belangrikste idees in jou eie woorde verduidelik of 'n paar vrae te beantwoord. Met hierdie eenvoudige stappe kan jy leer op jou eie pas, sonder druk. Onthou, jy is nie alleen nie. Fokus Avontuur is hier om jou te help. Kom ons begin. Hallo en welkom by die video. Vandag gaan ons die periodieke tabel leer. Ek gaan dit stap vir stap verduidelik sodat jy maklik verstaan hoe dit werk. Kom ons begin en ontdek hoe die elemente op die tabel werk en wat hulle beteken. Wat is die periodieke tabel? Die periodieke tabel is 'n lys van al die elemente, die boustene van alles om ons. Dit is soos 'n groot kaart wat ons vertel hoe die elemente werk en hoe hulle met mekaar verbind. Belangrike woord: element. 'n Stof wat nie verder afgebreek kan word. Byvoorbeeld, waterstof is 'n element. Hoe lyk die periodieke tabel? Die periodieke tabel is 'n groot vierkant wat in rye en kolomme verdeel is. Rye gaan van links na regs. Hoe verder jy na regs gaan, hoe groter is die element. Kolomme gaan van bo na onder. Elemente in dieselfde kolom lyk soortgelyk. Belangrike woord. Belangrike woord. Periode, dit is die rye. Groep, die kolomme. Wat is 'n atomiese nommer? Elke element het 'n nommer wat vertel hoeveel protone die element het. Hoe groter die nommer, hoe groter is die element. Belangrike woord: proton, 'n klein deeltjie in die kern van 'n atoom. Wat is 'n simbool? Elke element het 'n kort naam wat 'n simbool genoem word. Dit is 'n letter of twee, byvoorbeeld H is die simbool vir waterstof. O is die simbool vir suurstof. Daar is verskillende groepe van elemente in die periodieke tabel. Alkali metale. Dit is elemente in die eerste kolom soos Na vir natrium en hulle is baie reaktief met water. Edelgasse. Dit is elemente in die laaste kolom, soos He vir helium. Hulle is baie stil en reageer nie maklik nie. Wat is die metale, nie-metale en metaalloïde? Metale. Meeste van die elemente op die periodieke tabel is metale. Hulle is goeie geleiers van elektrisiteit en hitte en is dikwels blink. Nie-metale. Hierdie elemente is nie goeie geleiers nie en is dikwels broos. Metalloïde. Hulle het eienskappe van beide metale en nie-metale. Dit is baie belangrik vir elektronika, byvoorbeeld arseen. Nou het jy die basiese dinge van die periodieke tabel verstaan. Ons sal meer in diepte ingaan op ander video's. Jy moet net dophou. Ek hoop dit het vir jou sin gemaak. Moenie vergeet om die video 'n like te gee nie en teken in vir meer. Ek sien uit daarna om jou weer in die volgende video te sien.